Ons spring weg deur 'n cheetah te beloon na 'n goeie naweek vir Suid-Afrikaanse rugby en 'n paar uitstekende wedstryde daarby. Vir die Stormers was dit trane teen die einde in Bloemfontein. En tog het Gio Aplon as vleuel sy stempel vir die Kapenaars afgedruk. Maar ons beste vleuel die afgelope naweek was die Haie se Springbok JP Pietersen, een van die sterre in die oorwinning oor die Crusaders. Juan de Jongh se 2-3 het die Cheetahs byna gesink en die senter verdien 'n pluimpie. En ja, vir nog 'n week was die voorslagsenter in Suid-Afrika die Vrystater Robert Eberson. Onder die loskakels was daar Burton Francis met sy senuwees van staal en Pat Lambie met sy dodelike skopskoen. Maar Francis kry ons stem vir daardie kantlyn wenskop. Piet van Zyl se insluiting op skramskakel was 'n knap skuif deur Naka Drotski. Veral as jy Sarel Pretorius op so 'n belangrike tydstip as impakspeler kan opstuur. Elkeen van ons vier spanne wat die naweek gespeel het, se agste man het uitgeblink. Met Cornel de Pre van die Kings en Philip van der Walt van die Cheetahs net voor in die koor. Ons gee die toekenning aan de Pre. Sy flankmaat Wimpie van der Walt het die wedstryd van sy lewe teen die Brumbies gespeel en die Kings tot 'n puikuitslag gehelp. Net so was Marcel Coetzee 'n regte doring vir die Haie op Kings Park. Andries Becker se lynstaanspel het die Cheetahs deurgaans gekniehalter en die Haie se Franco van der Merwe het ook 'n groot wedstryd gespeel. Becker vat dit met 'n kort kop. Die Haie se ander slot, Pieter Steph de Tooy, het hom wel tot in ons 15-tal van die week gespeel. Twee plaasvervangerstutte was van groot waarde vir hul spanne die naweek, naamlik Koenie Oosthuizen van die Cheetahs en Wian Herbst van die Haie. Maar daai Cheetahs skram teen die einde was deurslaggewend genoeg om weer aan Oosthuizen 'n plek in ons 15-tal te besorg. Adriaan Strauss. Met 'n kaptein wat so speel, is dit geen wonder die Cheetahs vaar so goed nie. Hy inspireer sonder twyfel ook sy jong loskopstit Trevor Nyakane, terwyl die Kings se Schalk Ferreira ook teen die Brumbies sy lyf op die spel geplaas het. Tog was Nyakane die keur loskop die naweek. As speler van die week kies ons die Cheetah leier Adriaan Strauss, wat in beseringstyd nog sy alles gegee het om sy span uit die kake van die dood teen die Stormers te red. Hier is dan ons span van die week na week 8. Volg gerus Sport 24 vir die jongste rugbynuus van oral oor.